Goeienaand, allemaal welkom bij ons tweede Pinkstergesprek. Vanavond gesels ek met Dr. Wilhelm Verwoerd. Nou, Wilhelm is baie ervare faciliteerder wat betrokken was by die jare gelede by die Waardes- en Versoeningskommissie. Hy het facilitering gedoen in Ierland, in die konflik in Noord-Ierland, ook in die Midde-Ooste, met Palestina en in Israel. Deesdae werk hy as 'n navorser en faciliteerder by die historiese trauma en transformasie eenheid van Stellenbosch Universiteit. En hy is ook deesdae baie betrokke by facilitering binne in die NG Kerk, waar hy prosesse help faciliteer. En hy gaan vanaand 'n bietjie met ons gesels oor ons rol in diverse gemeenskappe. Mense wat van mekaar verskil op verskeie vlakke. Ek wil weer eens 'n teksgedeelte lees wat ek vir julle vra om in gedagte te hou terwyl ons luister na Wilhelm. En onthou, julle kan vra vir hom, kan julle na my toe e-mail en dan sal ek dit vir hom stuur en ons kan dalk weer 'n opvolggesprek met hom reël. Die teksgedeelte wat ek wil lees is Filippense 2 vers 5 tot vers 7, bekende gedeelte. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Hou dit in jou agterkop terwyl jy luister na my gesprek met Wilhelm. Ek moet net eers ook verskoning vra, die video eindig so bietjie skielik aan die einde, want die internet het ons in die steek gelaat, maar dis eintlik maar net die groet aan die einde wat julle gaan mis. Kom ons luister na Wilhelm. Okay. Ja, so Wilhelm, baie dankie dat jy tyd maak om met ons te kom gesels. Nou, ek wil mos met die deur in die huis val. Ons het nou so bietjie oor die e-mail gesels oor ons konteks, die gemeenskap hier in Tableview wat oor die jare verander het en baie meer divers geword het. So dis 'n omgewing wat vir Engels, ons hoor verskillende tale, as 'n mens hier in die winkelsentrum stap, dan sien jy baie verskeidenheid mense, hoor verskillende tale, en vir ons, wat nou wit Afrikaanse NG Kerk gelowig is, is dit maar 'n aanpassing. En dit is moeilik om hierdie grense oor te steek, so Ek wil maar net bietjie met jou daaroor gesels en so ek gaan jou toelaat om nou maar vir ons bietjie jou indrukke te gee daaroor. Ja, nee, dankie Johannes en dankie vir almal wat belangstel in hierdie tipe vrae. Jy weet, ek dink dit vir my is dit net bemoedigend om te weet dat ons as gelowiges bereid is om ook hierdie moeilike vrae te vra en om eerlik te wees oor die feit dat dit vir ons moeilik is. En dat 'n mens half 'n ruimte kan hê waar jy kan praat oor wat dit is wat moeilik is om oor hierdie grense heen te beweeg. En spesifiek waar ras, dink ek, op die spel kom, weet. Die goed is sensitiewe materiaal, jy weet. En ek werk nou so 'n bietjie met historiese trauma en transformasie wat soort van nou my hoof fokus is. En ek is baie bewus van hoe diep die wortels van trauma en skeiding en pyn wat geassosieer word met hierdie, kan mens maar sê, die rasse deel van ons identiteit. En daarom vir my is die beginpunt amper om te sê, maar hierdie is diep water waarin ons swem en ons moet met onsself medelee, hè. Ons moet ons seker maak dat ons nie op ons eie probeer om in hierdie water te swem nie. En dat ons mekaar kan ondersteun op 'n pad van op die ou end, in my ervaring, geloofsverdieping. En dis miskien amper die hoofpunt wat ek graag sou wou maak in hierdie kort gesprek, is om te sê, ja, dit is moeilik om oor hierdie grense te beweeg, veral met al die kwessies rondom ras wat so belade is en met soveel geskiedenis kom. Maar dat as ons dit doen, as ons in daai diep water inbeweeg, dan is dit amper asof mens iets van die diepte van God se liefde, die diepte van ons Christelike geloof kan herontdek. En dat dit op die ouend 'n wonderlike bevrydende pad word. As 'n mens net bereid is om bietjie vas te byt. Ja. As mens net seker maak jy het ondersteuning en dat ons hierdie Comrades marathon, jy weet, dat ons dit saam hardloop, jy weet, en dat ons nie eers op ons hoekie gaan sit wat vir ons gemaklik is en miskien waarmee ons bekend is nie. Versoeking is baie groot om terug te trek, om, kan mens amper sê, laar te trek.
en te praat met mense wat Afrikaans praat, om te kuier met mense wat lyk soos ons, en daar's 'n deel van ons wat ook dit nodig het, so dis ook okay, maar as dit net daarby bly, en vooral in die kerk, wat die liggaam van Christus is met al sy diversiteit, jy weet, as ons wil deel wees van die liggaam van Christus, dan moet ons maniere vind om juist met daai ongelykheid en verskeidenheid pad te stap, om by ons waar, ek dink om by die werklike bevryding van ons, die goeie nuus, die bevryding uit te kom. Ja, jy sê nou, dit is goed dat die mens nou, dat ons dit erken hoe moeilik dit is. Hoekom dink jy is dit vir ons so moeilik? Wel, dis 'n goeie vraag, en ek dink ons, ek hoop ons kan eendag lekker tyd het om dit bietjie in meer diepte te verken, want ek dink daar's 'n hele paar wortels van daai ongemak. Die een is vir my amper op 'n baie basiese, kan mens amper sê, biologiese vlak, dat ons ongemaklik is met ongemak. Ja. Daar's iets in ons wat wegbeweeg van pyn, wat wegbeweeg van enige iets wat ongemaklik is, waar jy nie voel of jy op stewige grond staan nie, waar jy voel asof jy nie in beheer is nie, yeah, waar jy voel mense veroordeel jou. Enige iets wat daai tipe ervaring het, is ons geneig om van weg te beweeg. Nie net ras issues nie. Ek dink enige iets wat ongemaklik is, is ons geneig om weg te beweeg. En ons hele kultuur is so ingestel op, jy weet, gemak. En yeah, plesier. So dis 'n baie diep wortel daai. So net op 'n gewoon menslike vlak, denk ek, hierdie hele story rondom ras en wit wees en ongelykheid, is ongemaklik. Yeah. En as 'n mens net erken, maar as amper 'n fisiologies, biologiese tipe van hoe ons breine werk, is om vir ons amper te kondisioneer om weg te beweeg van wat ongemaklik is. So dis die een belangrike wortel. En ek denk vooral Christene wat glo aan die incarnasie, ja, en glo aan die feit dat ons beliggaamde wesens is, dink ek moet daai deel van die ongemak ernstig neem. Ja. Soos iemand genoem het, is die amygdala faktor. Jy weet, ons moenie dit onderskat. Ons veg en vlug instinktiewe reaktiwiteit. So dis een wortel. Die ander wortel wat ek miskien net hier sou bevestig of beklemtoon, is dat dit nie vir ons lekker is om te praat oor hierdie, kan mens amper sê, kollektiewe temas nie. Jy weet, as jy wil graag Johannes wees, en ek wil Wilhelm wees, en ek wil my eie individuele identiteit erken, he, en ek wil hanteer word soos 'n individu. Ja. En wanneer dit kom by issues rondom ras en witheid, dan praat ons uit die aard van die saak oor 'n meer kollektiewe identiteit. Ja. En die feit dat deel van my werklikheid is gevorm deur my velkleur, omdat ons kom uit 'n geskiedenis uit, waar die velkleur 'n klomp ander dinge tot gevolg gehad het, in terme van waar ek kon bly, wat se onderrig ek gekry het, wat se eiendom ek kon bymekaar maak, die toegang tot gesondheid, al die kan mens maar sê, die rasse diskriminasie goed. En daai gevolge is nog steeds met ons, in baie opsigte. So dit is nie lekker, ek dink ek, vir ons as individue, en miskien ook mense wat eintlik nie altyd baie weet van ons geskiedenis en die politiek nie, want die politiek is so giftig, baie keer, jy weet, met sociale media, en in die laaste 25 jaar, en Zuma, en weet, die badwater is so vuil, jy wil net ontslaa raak van die politiek, en dan gooi ons die baba uit, jy weet, en ons moet onthou, dat op, is ons ook wit, in 'n politieke sin van die woord, ons leef met die gevolge van die witheid, en dis nie makkelijk om daai, kan mens maar sê, groter prentjie, en hierdie strukturele, institutionele, dimensies van ons identiteit is nie maklik om van sin te maak op 'n individuele vlak nie. En ek dink baie keer is ons geloof en ons kerklike lewe is baie keer goed om ons individuele geloofslewe te ondersteun. Ons verhouding met God, ons gebedslewe, ons barmhartigheidsdiens miskien, maar dit is nog steeds baie individueel. En ons moet amper bietjie meer werk doen, dink ek, om ons medegelowiges en onsself te ondersteun om te kyk na die sistematiese, historiese, institusionele, strukturele dimensies van wat dit beteken om 'n wit Suid-Afrikaner te wees. En as ons daai ondersteuning aan mense gee, dan kan 'n mens sê, maar goed, wat kan ons as gemeente doen? Wat kan ek as individu doen? Wat kan die NG Kerk doen? En hoe kan ek betrokke raak by aktiwiteite wat hierdie ongelykhede wat ons nou weer baie duidelik sien met hierdie COVID-krisis, dat ons eintlik
saam moet begin werk om hierdie ongelykhede aan te spreek. Ja. So, dis nou, ons praat van gegrensde steek, nee, en dit is maar klein trekkies. As jy nou vir ons 'n bietjie raad kan gee, wat sal van die trekkies wees wat ons kan gee, want ons kan ook mos nie net weet in die water spring nie. Nee. Dit is 'n proses. So 'n bietjie raad van jou kant af. Ja, ek bedoel, my ervaring is, dis absoluut kosbaar as 'n mens 'n geleentheid kan vind om met iemand wat jy miskien al reeds 'n bietjie ken, oor kom ons praat maar van ras op hierdie stadium of oor taalgrense. Kom ons praat maar oor ras, oor brein of swart rasgrense. As daar iemand is wat jy kan amper meer vriende maak. Jy weet, alles het al klein stappies. Mense wat jy miskien nooi om saam te eet, mense wat jy nooi om net daai ekstra bietjie moeite te doen om nie net 'n werksverhouding of 'n ongelyke magsverhouding te hê nie, maar waar jy iemand wat jy hopelik miskien kan leer ken in 'n ander gemeente konteks of in 'n organisasie of by die werkplek, om regtig moeite te doen om bietjie die vriendskap te kweek tot op 'n punt waar jy kan gaan sit, veral as daai mense ook 'n bietjie ouer familielede het. En wat vir my baie gehelp het is om met my bure wat 'n swart familie is, en daar's 'n ouma daar wat sy's ouma Emily Mabeba. Sy is so in haar 70er, laat 70er jare. En op 'n stadium het ons mekaar goed genoeg leer ken dat ek vir haar kon vra, kan ouma asseblief vir my 'n bietjie meer vertel van hoe dit was om groot te word in Suid-Afrika. In die 50er jare, in die 60er jare, toe my oupa nou baie in die politiek was. So ek daai ervaring van bereid wees om te gaan sit en te vra, vertel my jou storie. Vertel my meer van wat dit is. Hoe ervaar jy Suid-Afrika? Sodat ek nie begin amper met my storie en hoe ek probeer om sin te maak nie, maar dat ek amper uitreik. En met 'n oop hart en met oop ore sê, maar kom ons praat nie net oor die politiek nie. Ek wil weet oor jou storie, jou menslike ervaring. En in my ervaring, as mens kan connect met jou hart, met 'n swart of 'n bruin Suid-Afrikaner se lewenservaring, dan open dit 'n venster, 'n deur om te sê, maar kom ons praat oor die groter storie. So dit begin met een of twee mense waar jy in 'n veilige ruimte, waar jy nie aangeval word nie en waar jy nie probeer self verdedig nie, maar waar jy sê, maar vertel my jou storie. Ja. En wat gewoonlik gebeur is, dan wil daai mense wil dan weet wat is jou storie. Jy weet, dit is mense, is mos maar mense. Jy weet, as jy belangstel in iemand se ervarings, dan gaan hulle belangstel ook in jou ervaring. En as jy net een keer daai ervaring gehad het van hoe verrykend dit is en hoe dit daar iets baie diep in jou hart amper half lewendig word as ons oor hierdie rasgrense beweeg, want ons is so verarm. Ja. Deur die maniere wat ons van mekaar geskei is. Yeah. En ons is so bang om half in daai goed in te beweeg, maar as ons dit doen en ons begin miskien in 'n veilige ruimte waar jy nie veroordeel word nie, maar waar jy bereid is om in nederigheid te luister en dan en stories te hoor. Miskien is dit moeilik as daar nou nie iemand is wat jy ken nie, begin miskien deur 'n paar boeke te lees. Jy weet, ek dink aan Saul Plaatjie se dagboek wat hy gehou het tydens die Anglo-Boereoorlog. Diaries of the Mafeking Diaries van Saul Plaatjie. Jy weet, dit is 'n wonderlike teks wat 'n mens insig gee in 'n geskiedenis wat ons as Afrikaanse mense of Afrikaners het op 'n baie ander manier gekyk na daai oorlog as wat swart Suid-Afrikaners gekyk het. So kom ons gaan lees 'n bietjie en ons gaan lees 'n bietjie in die geskiedenis in en as jy nou ja, jy weet, so as jy en daar's goed op die internet natuurlik wat mense ook sou gaan kyk, maar ek glo aan die krag van storie vertel. En lewensverhaal deel. So as jy enigsins kan begin of soek na geleenthede om bietjie in daai ervaring in te beweeg. En om dit nie te doen op jou eie nie. Ek dink daar's iets baie belangrik dat 'n mens nie moet hierdie tipe goed op jou eie doen nie. So as jy miskien iemand soos jy het of iemand anders in die gemeente wat miskien 'n vriend het, waar jy kan sê, maar kan jy dalk vir my saam nooi om kom ek wil gaan eet. Kom ons gaan eet saam. Kom ons hou 'n braai saam. Ja. Kom ons begin net 'n ruimte skep waar ons miskien bietjie dieper kan beweeg die volgende keer. Ek dink baie swart en bruin Suid-Afrikaners is baie skepties oor wit Suid-Afrikaners se verbintenis om 'n lang pad saam te stap. Ja. So mense moet ook nou nie verwag alles gaan sommer met die eerste kuier gaan alles nou skielik. Ja. Mens moet bereid wees om 'n bietjie vertroue te kweek. Mens moet bereid wees om 'n bietjie 'n langer pad te stap.
Maar als ons het saam doen, en misschien saam met iemand wat nou een beetje meer ervaring het, as het nou jou eerste keer is om cinema saam te eet of om saam te gaan kuier, maak seker dat jy dit doen saam met iemand wat een beetje meer ervaring het. Ja. En so help ons en ondersteun ons mekaar. En my gevoel is uit die verhoudings, as jy bereid is om een beetje van een vriendskapsverhouding te kweek, en ons praat nou nie van die verhouding met die mense wat in jou huis werk of in jou tuin werk, nie, want dit is een ongelijke verhouding. Ja. So probeer vriendskappe kweek met mense wat meer jou gelijke is, wat diezelfde vlak van onderwijs het, opvoeding het, wat misschien ook in een, selfs in een vlak posisie is waar hulle meer ervaring as jy het, dat jy net bietjie die magsdynamika ook versigtig voor is, jy weet. Ja, ja. En dat mense te gauw werk met die situasie waar ons eindelijk maar in beheer is en waar ons ander mense help nie. Ja. Dit sou vir my, miskien in 'n neterdop, is dit vir my die sleutel, ja, van oorgrens medelee, oorgrens compassion, waar ons inbeweeg in die lewenservaring van ons mede-Suid-Afrikaners wat 'n baie, baie anderste lewenservaring as ons het. Ja. En al is dit ongemaklik, solank ons besef, maar hierdie is eintlik wat het beteken ook om ons naaste liefde te hê. Jy weet, Jesus was baie expliciet, sy naaste liefde was oor grense, was met die Samaritane, was met die mense wat half nie deel was van sy eie kultuurgroep nie. Ja. So as ons vir Jesus wil volg, lyk het vir my, dit is wat ons moet doen, maar dan moet ons net seker maak dat ons mense het wat ons ondersteun, en soos jy sê, dat ons het met klein treekies neem, so dat ons nie op die ou end nou weer voel soos een slechte christen as jy sikkel, of as jy zwaar krij, of as jy dan voel jy nou maar nou weer net sleg, oor al die goed, en baie van ons het slechte ervarings gehad, en daarom is mens nou so half een bietjie ski, en een bietjie skugter, maar ek dink, as ons net bietjie mooi saam praat, en saam planne maak, om mekaar te ondersteun, met verhoudingskweek, en vanuit die verhoudings, kan mens dan betrokke raak, by praktiese goed, armoede, kwesties, noodverligting, miskien mense help met opleiding, wat ook al, jy weet, maar ek dink vir my is die beginpunt een hartskonneksie deur bereid te wees om na mense se lewenservarings te luister. Verhoudings. Met die klem op luister. Luister, ja. jy het nou so vinnig na Jesus verwys, het toe, wat jy so gepraat het, het nou weer by my opgekom, die prentjie van Filippense 2 van Jesus, wat bereid was om sy goddelikheid prys te gee, om 'n mens te word, om tussen mense te wees, en mense se verhoudings te bou met mense, van verskillende mense, dis amper daai selfe proses, wat ons moet ingaan, klink het vir my as ek jou reg hoor, in hierdie type verhoudings, en ek moet bereid wees om iets, ook iets prys te gee, soos Jesus prys te gee het, om opofferings te maak, om dit te doen en daai verhoudings te bou. Nee. Absoluut. Ja. En iets daarvan, ek wil Jesus sê, jy kan my net volg as jy ook bereid is om jou kruis op te neem. Ja. En het voel vir my, daar is miskien een wit kleurtjie aan ons kruis. Jy weet, as jy nou een wit enkele kerk Christen is, ek is oortuig dat daar is, een deel van ons kruis is wit. Is die wit Suid-Afrikaner wees. En om een kruis op te neem is nie makkelijk nie. Yeah. En dit is ons nou baie duidelik. Maar as ons mekaar ondersteun, dan weet ons dat Jesus is by ons, die Heilige Gees is by ons, God is by ons terwyl ons dit doen, en dat ons in daai opneem van die kruis weet dat daar is nuwe lewe na die kruis. Ek wil dis absoluut fundamenteel aan ons geloof. En dat daai opstanding was nie net Jesus se opstanding 2000 jaar gelede nie. Daai kruis en opstanding kan ook deel word van ons lewens. As ledemate van die liggaam van Christus. So dit voel vir my, hoe meer ek met hierdie versoeningsgoed werk, oor rasgrense, hoe meer raak daai mysteries van ons geloof, die kruisiging, die opstanding, die inkarnasie, al hierdie groot themas waarin ons glo, word lewendig, soos wat mense hierdie pad stap oor grense, en spesifiek die versoeningspad oor rasgrense. En ek dink in daai sin is dit 'n geskenk, dis 'n paradoxale geskenk, soos wat Paulus ook praat, dis dwaasheid, jy weet, dit maak nie sin hierdie goed om te sê, dis nou goeie nuus nie. Yeah. Maar in die praktyk is my ervaring, dis moeilik, dis pynlik, as daar wat jy net wil weghardloop, maar as mens net bietjie vasbyt, en net bietjie saam met mense die pad stap, is dit diep, diep
bevrijding en dit self op jou geloof levendiger word en jou navolging, jou discipelskap begin voel asof dit werklik is, in plaas van dat dit 'n meer kulturele sousie is wat jy gooi oor jou oor jou Suid-Afrikanerskap, jy weet. En dit is veel meer as dit. Ek en ons gaan nou begin afsluit, ek sou eintlik nog langer tyd wou spandeer daarin. Ons een volgende gesprek weer reel, vir alles dat al my vraag is. Maar net een paar goed wat ek by jou hoor, woorde wat ek by jou hoor, is dat, dit is moeilik, en ons moet erken, dit is moeilik. En dit is ok dat dit moeilik is. Ons moet nie bang wees om dit te erken nie, en dit is ok, maar ons moet bereid wees ook om verder te gaan. Die kruis neer te leen, aan die kant uit te kom. Ek hoor woorde soos, ons moet mekaar ondersteun nie in, dit is iets wat ons saam moet doen, ons moet verhoudings bou, na mekaar se stories luister, die luisterding is die belangrike ding, want ek tel op, dat is maar een groot, en misschien het ons nou maar in hierdie COVID tyd ook, dat is een stuk wantrouwe, en door na mekaar te luister, gaan ons betalke een bykie daarby voorbij kom, so dit is die goed wat ek by jou hoor, as ek reg, net so met saam. Ja, ek denk, miskien net om af te sluit, om te beklemtoon, ek denk, mens is baie geneig om soort van verwagtings te hê wanneer jy in hierdie type verhoudings baie inbeweeg. En as jy nou sê, maar goed, ek gaan nou moeite doen om te luister, dan moet die, sê maar die swart of die brein vriend of collega of medegelowige moet ons dan nou ook na my luister. En ek denk vooral vir ons as wit Suid-Afrikaners, moet miskien vir onszelf net so bykie van voorbereid om te sê, maar miskien gaan ons bykie langer moet luister as waarmee ons gemakkelijk is. Yeah. Voordat ons by die punt gaan kom, wat ons gaan van mense verwag om ook na ons te luister. So ek denk in die sin moet die mens net eerlijk wees, op die oomend wil jy graag hê dat allemaal sy stories gehoor word, dat allemaal ruimte het om hulle ervarings te deel, maar miskien in termen van een verhoudingsproces, dat miskien, sê maar, daar gaan een fase wees, een eerste paar hoofstukke, een eerste paar ontmoetings, waar miskien die klein een bykie meer is op die luister na die ervaring van die ander. Ja. En dat die mens, wanneer jy die versoeking voel om te sê, maar nou wil ek al reageer, of nou wil ek sê, maar nie, maar dit is ons nou nie soos het is nie, of nie, dit is nie my ervaring, dat mens miskien soms net so bykie met nederigheid terughou. En een ruimte skep waar mense agterkom, maar jy is bereid om regtig te luister. Dis nie maar net 'n tipe van 'n foefie nie, jy weet. Ja.